Ek kuier vandag weer hier by Willie Jones, nee. As jy ronde bale en klein balkies wil verander, check 'n bietjie waarmee is hy besig. Willie, hoe lyk dit? André, oh André. Lyk dit by jou? Daar as jy nou so op die baal sit. Wat kontempleer jy as dit die regte woord is? Ek is nou al so gatvol vir 'n baler, né? Jy weet, maar jy het nou jou eie een daarso. Nou, maar ek moet nou sê jou trekker lyk 'n bietjie anderster, nê. Nee. Dis André. Die menger, daai is 'n elektriese trekker wat ons op die mengers gebruik. En hierdie is 'n masjien wat ons gebruik om die voer gelyk te maak op die belde na die vulmasjiene toe. Daai ene wat soos die Bugatti se grill lyk. En dan hierdie is ons standaard balbreker. Ons het al 'n span van hulle gebou. Ek kan hom maar eintlik bietjie vinniger stel. Nou, die idee, die groot probleem wat die ouens het, is met kuilvoer. Om kuilvoer wat gebaal is, om die goed uit mekaar te haal. Nou hierdie is nou 'n spesiale applikasie. Ons vat verskriklik lang slierte gras deur die baalbreker en hier kan jy sien dit wat te veel is, krap hy terug. Ja. Hy maak hom basies gelyk. Ja. Ja, sy hardloop. Hy kom in, ronde bal daar. Baalbreker. Ja, maar dis nie 'n baalbreker nie, want as jy 'n baal breek, kan jy hom nie weer gebaal kry nie, dan is jou pesel te kort. Dit is 'n bal afroller. Nee, dis ook nie, want 'n afroller is hy werk goed buite, maar hy binneste bale wat so opgekrommel is, daai kant vlieg nie. So ek wil amper sê, wat noem ons dit? 'n Baalontrafeler. 'n Baalpleiser. Daar sy, 'n baalpleiser. Nee. So wat ons doen, daar kom nou 'n bietjie 'n spannetjie deur. Nou denk ek Dan 'n sit hy af om die baler bietjie 'n kansie te gee. En dan gaan hy weer. En dan hardloop hy weer. So as daar 'n klompie deurkom, sê ek, wag, ons kyk of hy hierso. Daar is 'n lekker dik besigheid, baai. Daai is maar net om te keer vir die breekbankie. En dit is goed. Okay, en dan so uit die aard van die saak uit, hierdie is nou die kliënt se baler wat hulle basies hier op. Ja, jy kan enige kleurbaler hier sit, maar André, hierdie is 'n fucking champion baler. Jy meen jy het nog nie regtig gesukkel met hom. Ek het hom al geoverhaul, maar weet jy hoe maklik om sy goed te stel? Eers dis 'n champion baler. Ek druk hom. Ek doen gemaklik 12, 13 bale 'n sekonde. Nee. Jo, 12, 13 sekondes op 'n baal. Maar kyk, ons kyk hierso, né? Ja. Okay. Ek meen hierso is basically waar hy nou uitkom. Ja, daar is hy 1, 2. André, wat oulik is, sy silinder agter. En hy druk op die baal. En dan hier, deur hierso te stel, kan jy die druk van die, dan druk hy harder. Maar kyk hier, as jy sien die stroopie gras wat hier kom. En onthou hierdie kant, ek bedoel hierdie goed is nou nat, hè? So dit bale ons het van die hoop af hulle gevat. Gister heeldag gereën. Ek het nie tyd gehad om As jy bale. kyk hoe hulle lyk daar oorkant, jy weet, daar is op die direk son op jou sterk bale, maar ek was sommer hierdie een kyk en kyk hoe lyk hy hier. En, okay. Maar nou net gou vinnig, so hy bestuur homself hierso. Hier bestuur hy homself om breekboutjies te keer. Dit was een van die moeilikhede. En hierdie is die vleiser om hom net te vleis. Om die gras net bietjie meer los te En maak. ek neem aan julle doen nou maar net oor nie, maar daar kom 'n plaas in, hè. Ag, dit lyk vir my so mooi, maar ek kan seker as klaar daar sit. As jy hom wil hê, sit ek op daar. Dan hardloop jy. Jy besluit of jy wil kan sien of nie, maar weer dan. Nee, daar kom hy net in dat plaas en dan moet hy weer keer kom daar. Okay. En dan sê vir my hier binnekant, daai hardloop dan nou Ek dink maar hy hardloop op VSD sodat hy Alles VSD. Jy druk auto start en jy druk auto start hier. En dan gaan dit. Die hele storie. Nou, wat is die mark vir die goed? Want ek dink ek kan nou sien hierso die ewer hierdie ene het dit seker nou maar 'n mark vir klein baaltjies en ronde bale, maar dan is dit 'n kwessie van hulle kan vinniger met die ronde bale van die land af kom, minder arbeid, en dan is dit okay, noem dit nou maar 'n bestelling. Wie klein baaltjies soek, dan kan hulle van hulle klein bale maak. Jou arbeid om tuinbale te stoor is baie baie moeiliker. Ronde bale pak jy buite, maar klein baaltjies kan nie buite gepak word nie. Nou, so jy pak die ronde bale buite, soos by 'n voerkraal. As ou nou kyk na 'n voerkraal, die ouens pak maar hulle ronde bale. Nou, ons het nou, ek dink Wilko, het jy twee nou op 'n stelling? Ons het nou van die placers. Die ouens het vir ons goed gestuur en getoets. Ek wil vir jou wys die gemors wat ons kan place met hom. Ag, nou het hulle vir my alles hierop gepak. Hierdie is Dit is hy wie net nou daar neergesit het. Lucerne, het jy dit af? Ja, dit het dit O. bale kom pak of O, ja, ek het nou die bale opgepak. Maar hierdie is lucerne kuilvoer. Dis Andre en hierdie ding se vesel, né, is 'n vreeslike harde vesel. So ons kon hom place baie of gemaklik, laat ek so sê. Maar die groot ding is sonder om die vesel te breek. Nou lyk dit my met hier wat die ouens by die voerkrale, gaan ons hom meer aggressief maak dat hy die vesel bietjie korter maak. Dis vir die kerfmengers. Maar ek wil nou net sê, want dis iets wat ek kan gebruik as 'n, noem dit as 'n replacement vir 'n baalbreker tipe van opset, is ek reg? Andre, dit maak jou running cost op jou gewone menger, op jou kerfmenger, soveel van of soveel goedkoper. Die ding is, as jou kerfmenger hierdie tipe goed, hierdie kuilvoering goed moet kerf, dan moet hy baie langer loop. Okay, dis nou uitsonderlik die hoë dieselprys. So is nou onregverdig om dit nou te gebruik. Maar daar is 'n groot besparing en dis die twee ouens wat nou die ander bestel het, se groot oorweging om vinniger te place. Nou okay, die ketting gaan dan nou nie plat wees nie. Die ketting gaan op 'n Maar ek hoek kan op loop. 'n ramp, maar die punt is luister hierso, jy kan 'n ronde bal, ek neem aan as jy nou regtig wil, kan jy seker 'n big pack ook aan. Ja, ons het hom getoets, big packs, en daar's daai ander, ek dink is Klaas wat daai maase harde bal maak. Ja. Op die krone, ja. Is dit die krone? Ja. Ons het hulle probeer en ek het nou 'n paar ander balers ook probeer met die ronde bale en dan die klein baaltjies hierdie. Nee, ek jy nou net terug. Hulle is nou baie makliker. Ja, hulle is maklik. Maar die punt is hierdie is net weer eens 'n oplossing vir om jou huidige voer te vat en dink 'n bietjie uit die boks uit, of jy het dan 'n ander behoefte aan die ander kant as wat jy net die ou tradisionele manier van baalbreker, noem dit nou maar 'n mengkar en daar's ander maniere om hierdie te doen en ek reken as jy hard probeer, kan jy seker nog 'n polmasjien op hier neersit, hè. Jy kan waarskynlik. Kyk, ek is baie anti-maal. Die maalproses beskadig jou vesel. Ek hou van 'n kerfmenger, want hy los vir jou skerp puntjies op jou vesel. Die oomblik as jy hom maal, dan vlak jy die punte op. So die ideaal is dan om die baal net te, kom ons sê, te breek en in jou kerfmenger te sit, laat hy hom net vir jou sny en uitvoer. Okay. So ek hardloop nou met 'n plan hier rondom my kop vir 'n rukkie, né? Vertel. En nou sien ek hierdie ding. Hoe maak ek nou? Kom praat ek met Willie, kom kuier ek vir Willie. Hoe maak ek as ek nog nou so 'n setup soek? Ja, jy moet net met die bank praat en as jy hierdie goed het, dan bou ons hom. Ja, Andre, die eerste een het ons seker 25 jaar terug gebou, die eerste baalbreker. Nooit gekonsentreer op die goed nie. Maar wat ons anders te doen is die kragverbruik. Ons staan nou op, kom ons kyk gou, 7,5 kW. Op die breker self. 1,75, 0,75 en hier het ek 'n 5.5 en daar het ek 'n 2.2. En ek weet alles, die res van daar moet ons afhanklik van, jy gaan dit in elk geval betaal, maar Ja, hierdie is nou afhanklik van die menger of wat ook al jy. Ek weet hierdie proses is klein, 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 klein. Daar's baie van die baalbrekers wat hier by 55 kW rondpak. Ons is onder die 25. Nee, wat is ons? Maar ek weet dit gaan ook nie daaroor nie. Ek weet as jy 'n 55 kW opskaar die eerste keer, Ja, dit is dan spike jou krag al daai Ja, maar die oomblik as jy 'n frekwensie dryf opsit, Ja, dan haal jy daai moeilik, jy haal daai piek uit. Maar dit kos jou geld. Dit kos jou geld. Okay, so kort in die lank is, as ek dit kan droom, kan wil jy dit doen. Droom het ons bou dit. Kyk, ek nou met hom hiernatoe gekom en ek het nie eens geweet wat ek vandag hier gaan kry nie, nê. Maar 'n Massey Ferguson agter 'n baalpleiser. Kan jy dit oor vertel? Bietjie bo by onder, kom met Jan in kontak tot volgende keer. Groete.